5 redes om die karnivoor dieet te doen. Dit verlaag jou insulienvlakke. Dit verhoog jou energievlakke en jy kry stabiele energie. Jy verlaag ook jou metaboliese sindroom. Dit is omtrek oor die middel word laer, jou trigliserides word laer, jou HDL word beter, dis jou goeie cholesterol. En verder gaan jou bloeddruk stabiliseer, afkom, wees wat dit moet wees. Ek het dit gedoen met die karnivoor dieet, maar jy moet dit reg doen. As jy karnivoor dieet verkeerd doen, dan gaan jy probleme veroorsaak. Een van die goed wat karnivoor vir jou doen, as jy dit reg doen, is jou bloedglikose vlakke kom af, dit stabiliseer. Maar as jy karnivoor verkeerd doen, kan jy absoluut jou bloedglikose vlakke hoër laat gaan. Ja, jy kan dit reg kry om karnivoor verkeerd te doen. Mense sien dit dikwels, byvoorbeeld as hulle te maar eet onder andere. Nog 'n ripple effek daarvan is dat jou urinesuurvlakke verhoog as jy karnivoor verkeerd doen. As jy karnivoor reg doen, gaan jou urinesuurvlakke afkom. Nou, hoe weet jy hoeveel vet om te eet? Mense is nie altyd gelukkig om vetterig genoeg kos te kry nie. En baie keer eet mense dood eenvoudig te maar. Daarmee kan ek jou help met elke bordfoto. Ek gaan vir jou sê, is die vet genoeg of is die vet nie genoeg nie? En daar's ook dinge om in ag te neem, byvoorbeeld speserye. Gebruik jy die regte speserye? En gebruik jy die regte karnivoorprodukte? Daar is sekere karnivoorprodukte wat ek vir sekere mense uitsny op die coaching. Ek coach al 6 jaar lank op die karnivoor en hulle moet absoluut nie daai produkte eet nie, want dit stoot hulle urinesuurvlakke op. Met karnivoor, as jy dit reg doen, gaan jy jou urinesuurvlakke afbring. WhatsApp my, my nommer is in die bio. Ons doen vanaand Mindset Recap 11, waar jy met die coaching vriende kan praat wat hulle hoë bloeddruk, tipe 2 diabetes, omgekeer het en in samewerking met hulle dokter van hulle medikasies af kon kom. My nommer is in die bio.